Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand. En wat 'n voorreg is dit vir my om vir julle te kan bid na hierdie dag. Ek hoop julle het 'n baie lekker dag gehad en julle kon doen wat julle moes doen en is reg om nou 'n nag van rus te betree. Ek is seker almal van ons kan nie wag om net rustig te word nie. Maar voor ons dit doen, kom ons bid saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg is. Here, baie baie dankie vir alles wat ons kon uitrig, vir alles wat ons kon doen. Here, dankie dat U vir ons die krag gee om elke dag te kan opstaan, dit te kan doen waarvoor ons geroep is. Baie dankie, Here, dat ons die vrugte kan pluk van ons arbeid. En dankie, Vader, vir 'n nag van rus wat nou vir ons voorlê. Here, ek bid vir my boetie en sissa. Ek bid dat elke een van hulle 'n soete nagrus sal ontvang vanaand. Here, mag hulle goeie rus inkry. Ek bid dat hulle sal uitrus en môre verfris en versterk sal opstaan met 'n hart vol dankbaarheid, met 'n gemoed vol lewenslus. Ek bid, liewe Here, vir U hand van kalmte oor elke een wanneer hulle slaap vanaand. Ek bid vir rustigheid in elkeen se hart en ek bid ook dieselfde toe dat elke een rustigheid sal ervaar in hulle gedagtes. Here, ek bid vir drome van blydskap, drome wat 'n mens kan vat en kan uitleef en kan herleef. Here, ek bid in Jesus naam. Geen stemme, geen gevoelens of emosies wat nie van U af is nie, dat dit geen impak sal hê, geen effek sal hê op my boetie en sissa se slaap vanaand nie. Asseblief, Here. Dit bid ek in Jesus naam vir elke boetie en sissa. Here, beskerm hulle ook asseblief deur hierdie nag. Ek bid dat U hulle sal veilig hou wanneer hulle slaap. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. En Vader, mag ek ook net bid vir elke een wat nagskof werk. Here, dankie. Dankie vir hulle wat bereid is om nagskof te werk. Dankie vir hulle wat hierdie opoffering maak om vir hulle families te kan sorg. Here, my gebed is om U hand oor elke van hulle te hou. Vul hulle, Here, met krag. Vul hulle, liewe Here, met goeie moed en met positiwiteit. Asseblief, Here. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet baie baie lekker slaap vanaand en julle moet goed uitrus en kyk mooi na julleself. Wees geseënd. Totsiens.